Kaaswors. Ja, ah, ou toppie. Ek het ook al jou. Dis my neef van die Kaap af. Ja, yes. Ou, dit's my neef van die Kaap af. Ja, neef van die Kaap af. Nou hoorie maar. My oor 'n uur kom al. Ja, maar wag, ek gaan jou moet jou hier kom kry. Ja. Jy moet jy netjies so. Jy weet jou netjies klere aan. Weet jy jou klere, jy weet jou broek gestryk met 'n handgranaat nie. Nee man. En jou stokke, jy het jou stokke ook, nê. Baas. Maar jy loop nou met daai stainless steel stokke, maar nou wat gebeur met die chandeliers? Ja, dit is net training stokke daai. So jy gebruik dit glad nou nie meer nie. Ja. So jy gebruik net daai aluminium. Ja. En die rubber stokke nie glad nie. Daai een ou van Polokwane. Ja. Hy gaan my ninja klere bring. Is dit? Regte ninja klere. Maar dit sy sos alles, die skoene, alles. Dan gaan jy met rondloop. Maar hy het vir my gesê, dan gaan ons laat met oom Mariel. Hy het my gesê, nee, dan gaan ons pizza eet. Al moet hy binnen die uur kyk hoeveel pizzas kan ek eet vir R1000. Dat is het nie, dit is my nou bargain. Dit is ou van Polokwane af. Hy het my, hy was op my heel tyd. Ja, maar dit is een bargain, Jackie. Dit is een bargain. R1000. R1000, dan kyk ek binnen die uur hoeveel pizzas kan ek vir eet. Liks later, dit, maar enige flavor dan. Ja. Maar weet wat sy echt gedoen het? Jy sal nie so makkelijk met my weggekom het nie. Ek sal pizza geslaan het met chilies, papa. Daai, ek sal omslaan met die habaneros. Dan wat dan gaan gebeur, hoe gaan jy dan toilet toe gaan dan? Ja, dan moet hy my... Wees my, hoe gaan jy loop? Hoe gaan jy loop as jy die habaneros geëet? Wees gaan vir my. Gaan jy bietjie... Hoe moet ek my toiletpapier in die ijskas druk? Ja, jy gaan jy toiletpapier in die ijskas druk. Ja, maar hoorie, Chucky, wat ons gaan doen is, ek en Frans kom jy nou al met die Land Cruiser, skiet ons gaan daar naar die plek toe, dan gaan jy... Ja, my plek is baie stop. Hy is verband met jou kar. Is het? Ja. Ach, miskien. Hy het weer so op een bieke lotto gespeel. Is het weer lotto gespeel? Ja. Hoeveel rand? So. So. Tatarantje gespeel. Is later. Ja. Hy is vanavond wat 23.5 miljoen. Nou, is jy hy geld klap? Nou, luister die Jack. 12.5 miljoen. Jack. Is jy hy geld klap? Hoeveel geld krijg ek? Moet nie waar nie, jy sal sien. Jy gaan achter my kyk. Jy sal sien. Maar weet wat gebeur as hy geld klap? Wat? Ek gaan die huis weg als ons Vegas toe. Ja. Ek gaan die huis Vegas toe. En dan wat dan gebeur is, ne? Hier is een lekker convertible car daar. Ja. He? Dit gaan wel Robert Joel wees, ne? Vegas toe. Robert Joel. Ek gaan die huis Vegas toe. Ons gaan lekker Robert Joel. Die dinge gaan loop soos toe. Raad, ek gaan nou waai. Check jou nou nou. Kijk maar vir die scallops. Ja. Skelets kom. Ja, hulle wil nie sê, hulle is bang op blikse binne. Alright, ek gaan waai. Check jou, ek gaan so half past 11, ne? Ja, dus is 12 uur. Dus is 12 uur alwees. Ja. Job, check jou. Check jou, bye. Weg. Bye.